Welkom, dis Bybelskooltyd, Handelinge tyd, reistyd waar ons grepe in hierdie groot 28 hoofstukke reisboek van God, sy Heilige Gees wat besig is om die Romeinse Ryk te oorstroom, saam meemaak. Vandag gaan ons so 'n bietjie inloer, want ons gedagte is nie om hoofstuk vir hoofstuk weer te werk nie, maar om 'n paar grepe te kry op hoe God se Gees besig is om die eindes van die wêreld in die Romeinse Ryk te bereik, binne die leeftyd van die apostels reeds vir die eerste keer. Handelinge 15 sluit ons by aan. Nadat Paulus hulle, so sal jy onthou, verlede week op die eerste sendingreis was, hy en Barnabas en Timoteus hulle in die steek gelaat het in Perge, was hulle in Antiochie in Pisidie, was ook in Iconium, Lystra en Derbe. Daar het Paulus hulle vreesloos die evangelie gepreek, groot lyding op die lyf geloop. Paulus is onder andere gestenig en vir dood agtergelaat en nou dat hulle teruggekeer het in Antiochie van waar af hulle vertrek het, daar aan die Orontes rivier het slegte nuus opgedaag of moeilikheidmakers. Handelinge 15 vers 1. Joodse gelowiges uit Judea het daar aangekom en gesê dat as Christene uit die nie-Joodse wêreld nie besny word nie, dan kan hulle nie gered word nie. Die besnydenis is nodig vir redding. Gedoorie waar. Ek hoor vandag alweer mense maak so iets met die doop, maar dis 'n ander gesprek. Paulus, hulle was baie ontstel, lees ek Handelinge 15 vers 2. Hy en Barnabas. En toes daar uiteindelik besluit daar in Antiochie dat daar duidelikheid moet kom, dat die eerste apostelvergadering moet plaasvind. Die groot gemeente in Antiochie en die moedergemeente in Jerusalem moet saam vergader en uitsluitsel gee oor hierdie krities belangrike vraag. Moet Christene wat nie uit die Jodendom kom nie, besny word, al dan nie? En toe is Barnabas, Paulus en 'n paar mense af na Jerusalem toe om oor hierdie vraag te gaan praat. En nou vertel Handelinge 15 vir ons van hierdie lewensbelangrike gesprek. Paulus verwys waarskynlik ook daarna aan Galasiërs 2 vers 1 tot 10, toe hy hier rondom die jaar 48 met Petrus, Sefas, soos hy hom noem, en Jakobus en Johannes ook gesprek gevoer het oor die evangeliese inhoud wat hy gepreek het. As hulle dan daar kom, dan is die apostels en die leiers van Jerusalem se kerk daar betrokke. En dan is daar 'n party van die Fariseërs. Lukas noem hulle in Grieks 'n haereses. Ons vertaal dit later met 'n sekte, maar ek dink nog nie dat dit daardie negatiewe betekenis hier nie. Maar hulle kom na vore en sê, bekeerlinge, 5 vers 5, moet besny word en die wet onderhou. En dan sal 'n lang gesprek, apostels en die presbiteroi, die ouderlinge, en dan staan Petrus op en hy sê, dan vertel hy hoe God hom gestuur het, om die evangelie ook aan nie-Jode te verkondig, en ek dink hy verwys verseker ook hier na Kornelius, Handelinge 10 en 11, en God maak geen onderskeid tussen ons en hulle nie, Handelinge 15:9. Nou vir wat wil julle nou so las op nie-Jode plaas? So vir Petrus is die bewys dat die Heilige Gees op Kornelius gekom het, en op sy huishouding, dat die besnydenis nie vir hulle meer nodig is nie. Ons, vers 11, en ook hierdie gelowiges glo dat ons net deur die genade van ons Here Jesus gered word. En toe het Paulus en Barnabas aan die woord gekom, vers 12 van Handelinge 15, en hulle het vertel van die tekens en wonderwerke, hoe God sy werk bevestig het toe hulle onder die nie-Joodse gebiede begin werk het. En toe hulle klaar was, het Jakobus opgestaan, en onthou, dit is nou Jakobus die broer van die Here Jesus, die aardse broer, want Jakobus die apostel is reeds in Handelinge 12 onder
Herodes Agrippa vermoor, het ons gezien. Nou staan hy op en hy sê, dit is God wat bezig is om vir hom een nieuwe volk in te samel. En dan wordt gedeelte uit Amos aangehaal, dat God weer die bouwvallen zal herstellen, dat hij die nasies weer zal roep tot sy eiendom. O, Amos en Safania het gedroom van die dag dat die nasies Jerusalem toe sal stroom. Jesaja het dit ook verwacht, dat daar een volke toestroming sal wees. Maar nou is dit net mooi andersom. Dit is die Christene wat naar die nasies toe gaan, en die nasies kom dan naar God toe. En daarom moet daar nie een las op die Jode geplaas word nie. En dan wordt daar besluit, en hierdie Griekse tekst loop so bietjie moeilik precies wat besluit is, Griekse manuscripte, want ons het nie meer die oorspronkelijke tekst van Handelinge nie. Maar dit lyk vir ons asof die meest gesaghebbende Griekse tekste wat ons vandag het, ooreenstem vers 20, dat die besluit is, ons gaan het nie vir julle moeilik maak nie, al wat ons vraag is, moet net nie vleis eet, wat aan afgod gewy is nie, dis onrein, moet nie onsedelikheid bedryf nie, mooi gaya, seksuele immoraliteit met ander woorde, en moet nie bloed drink nie van dieren, bloed inneem nie. Dit word in synagoges voorgeskryf. En toe word dit saam met een brief, wat geskrywe is deur Judas Barsabas en Silas, lees ons, in een briefvorm geplaas en teruggestuur. En dan het ons ook die brief, soos wat hy gedikteer is, dis so mooi, die besluit van die Jerusalem en Antiochie kerk, word dan mooi op skrif gestel in vers 24 tot 29, en dan word die Christene daarmee begelei, dat Paulus en Barnabas, en Judas en Silas vir die mense sal kom inlig, dat daar geen las op Christene gelê gaan word uit die nie-Jodedom, as en behalwe hier die drie voorskrifte, dat hulle nie vleis eet wat na afgod gewy is nie, nie bloed nie en ook geen dier wat verwurg is nie, en dat hulle sedeloosheid vermy. Besnydenis is uit. Nou, stop net vir 'n oomblik, dis 'n probleem. Want ek lees in Genesis 17, ek dink vers 11, dat God sê, enige manlike lid van die verbondsvolk, wat nie besny is nie, moet uit die verbondsvolk verwyder word. Nou jy sien, Jode staan op tekste, en vandag ook, ek kyk hoe veg Christen oor enig iets onder die son, oor seksualiteit, oor die doop, oor, jy noem dit, en dit is een probleem, en dan beklei Christen, en dan moet jy een tekst sê, en as jy een tekst sê, papie, dan moet die man in lucht loop. Maar daar is tekste wat sê, in die Ou Testament, as jy nie besny is, nie is jy uit. Nou, hoe nou? Wel, Paulus weet het. Paulus ken die Bybel, Petrus ken die Bybel. Maar in Romeine 4 begin Paulus met die vraag worstel. Wanneer het Abraham in God begin glo, toe hy besny was, of was het voor die tyd? Was het toe hy as de ware Godse verbond gehad het, of was het voor die tyd? Jy moet gaan kyk, hy sê dit was voor die tyd. En daarom is Abraham volgens Paulus ook die vader van hulle, wat nie uiterlik besny is nie. Jy hoef nie 'n merk aan jou lyf te dra, om deel van Godse nuwe volk te wees nie. Dis Paulus' argument. So Paulus leer ons al, dat jy tekste se betekenis moet hou, sonder om partykeer die letter van 'n tekst te vat. Dit bly vir my boeiend interessant, hoe die vroeë kerk met die besnydenis gemaak het. Dit leer my in hierdie tyd waar mense so beklei, en elke ou hulle tekst het. Ek doop so, en ek doop so, en ek glo dit oor seksualiteit, en ek glo dat, en ek glo dit oor wat die lewensmaak saak, en ek glo dit oor die eindtyd, en ek glo dat. Weet jy wat? Weet jy wat is die vraag? Die vraag is, God wil mense by hom hê. En hy wil nie kulturele laste op mense plaas nie. En selfs al was die besnydenis die teken vir Israeliete, het Paulus, die Heilige Gees se werk, agtergekom, die besnydenis werk nie.
Dit maak nie mense meer godsdienstig nie. Daar moet een ander soort besnijdenis, een Kolossense 2 besnijdenis wees, een wat jou hart besnij. Dit is wat tel. En daarom kan nie Jode ook deel hê aan Abraham, al dra hulle nie die teken van Abraham aan hulle lyf nie. En daarom kan Paulus later vir die Galasiërs sê, ouens, hierdie besnijdenis ding, want dan vat die Joodse Christen om, hulle los om nooit nie. Hulle slaan om, want hulle voel dit is die brand, dis die dinpunt van die wig, dat Paulus nou gecompromitteer het. En uiteindelijk, jy moet maar gaan lees in Galasiërs, dan sê hy, ouens, as jylle jylle besnij, dan snij jylle jylle eindelijk uit Christus uit. Want as jylle nou kom en sê die besnijdenis moet weer tel, dan maak jylle van een uiterlijke teken iets wat nie meer nodig is nie. Jy hoef nie meer soos een Jood te lewe nie. Dit sê Paulus pad langs vir Petrus ook in Galasiërs 2. Jy is nou, Christus is nou jou besnijdenis, jou hart is nou besnij, hy is nou jou Sabbat, hy is die nieuwe wet. Dit is aangrypend, hoe die vroege kerk hieroor gedink het. Ons verloor het een bykie, ons moet weer terug aan 2000 jaar, om te sien hoe lyk dit wanneer die kerk goed dink. En jy mag vraag, hoe lee mens bybeltekste reg en beter uit? Al beteken het, jy hoef nie meer die letter van die tekst te doen nie. Want vir die selle rede het Petrus dit moes agterkom in Handelinge 10 onthou jy, toe die laken so die hemel uit afgesak het. En daar rein en onrein kos was, in Leviticus 6, was het Leviticus 11, jy kan ons nou nie sikke kos eet nie. En die gees nou vir hom sê, Petrus, ek het rein gemaakt, jy kan. En dit beteken nou, mense is ook rein, en jy moet nou anders oor kos ook dink. Beteken het, jy gooi die Oude Testament weg? Nee, jy moet vraag, wat wil God daar hier sê? En wat het Christus daarmee gemaakt? Ons lees nou die Bybel as Nuwe Testamentiese gelowiges deur Christus. Ons lees die 10 gebooie deur Christus. Ek het in die kerk geleer as Annestrom. Jy begin met die 10 gebooie en dan lees jy alles van daar af en beoordeel alles. Die Nuwe Testament sê jy begin by Christus. Jy lees die 10 gebooie, die wet, alles deur Christus. Hy is die sentrum. Die Nuwe Testament praat van die wet van Christus. Gaan kyk bietjie. 1 Korintiërs 11, Galasiërs, in elk geval. En dan besluit Paulus en Barnabas, dit is tyd vir 'n tweede sendingreis. Handelinge 15 vers 36. Hulle was nou in Jerusalem, en nou is hulle al die pad terug daar na Antiochië toe. En dan besluit Barnabas, hy wil vir neefie Markus weer saamvat. Dit is sy neefie oor ons. Nou Barnabas het gedros op die eerste sendingreis, want hou jy Handelinge 13 vers 13. Dit is in sy huis, daar in Handelinge 12, in Jerusalem waar ons gelees het dat sy ma een huis het, waar die vroeë kerk by mekaar gekom het. En nou is hy saam met Barnabas, sy oom, daar in Antiochië. Barnabas dink hy het sy les geleer, en Paulus sê, ek vat nie het roster nie. Ons is nie op een passagierskip nie. Ek het nie tyd om die heel tyd met bang Markus en uitgebrande Markus en broose Markus te werk nie. Ons is op een oorlogskip. Daar is slagoffers. Ons is op een geveg. Nee, Paulus is nie harteloos nie, moet my nie verkeerd word nie. Maar Paulus is ook nie besig om sagte geestelike leiers te soek wat vir die geringste krisis handdoek in gooi en weghardloop nie. Deel van geloof is om die prijs te bereken, het Paulus geweet. En dan kom daar een skeuring. Die eerste skeuring in die kerk is tussen Paulus en Barnabas oor Markus. In Handelinge 13 het Barnabas die groot sendelinge in die steek gelaat. In Handelinge 15 hoor ek vers 39, hulle het so skerp verskil dat hulle paaie van mekaar geskei het. Toe vat Barnabas vir Markus, hulle gaan Cyprus toe, en Paulus rig vir hom twee nuwe ouens op, Timotheus en Silas, of Silvanus, sy volle Griekse naam, hierdie ou wat nou die brief van Handelinge 15 geskryf het, en hulle gaan toe weer op die routes, wat ons nou by gaan stilstaan.
Net een nog een vraag. Het Paulus en Barnabas, acht Paulus en Marcus versoen? Verseker. Colossense 4. Lees ek dat Marcus bij hom in die tronk is as hy die Colossense brief skryf. 2 Timotheus 4. Lees ek dat as Paulus op die eind van sy leven is, sê hy vir Timotheus om vir Marcus te gaan haal. So Marcus en Paulus het weer paaie gekruis. Hulle het weer die pad geloop. Trouwens, Colossense 4 is my aangrypend. Paulus is in die tronk. En die wie van die vroeë kerk is daar? Lucas is by hom. Marcus is by hom. Epafroditus. Al die manne wat die aflosstokkie gevat het by die apostels. Die nuwe generasie leiers. Wat die kerk van Jesus Christus menslikker gewys moes verder neem as die nuwe aardse leiers. So Paulus het Marcus nooit afgeskryf nie. En hy het sy hand oor hom gehou. Maar Paulus was nie op hierdie oomblik bereid om te kompromitteer nie. En nou, Handelinge 16, ons is op die tweede reis van Paulus, die tweede groot beweging. En nou is Paulus onafhankelijk. Van nou af volgens sy eie briewe. Hy het nog steeds contact met Antiochië, die gemeente hierso, die tweede groot gemeente. Maar hy tree nou heeltemal op sy eie op. En dan gaan hulle weer op die route van soos wat hulle op die eerste sendingreis was. Hulle kom in Derbe en daar het Timotheus ook die pad saam met hom begin loop en hy het 'n baie goeie getuienis lees ek in Handelinge 16. En omdat nou hoor ek 'n interessante ding. Vers 3. Omdat Paulus vir Timotheus met hom wou saamneem, het hy hom laat besny. Dit het hy gedoen terwille van die Jode wat in daardie gebied gewoon het, want hulle het geweet sy pa se Griek. Nou hierdie is 'n probleem, klink het vir jou, want pas hierdie ouens besluit, besnydenis is uit. Ons besny nie meer nie Joodse Christene. Maar nou is dit duidelik dat Timotheus se ma is 'n Jodin en sy pa se Griek. En in so 'n geval het die Jode gewoonlik die route gevat dat die kind deel is van die Joodse volk. Maar hoekom sal Paulus so iets doen? Hy wat so sterk teen die besnydenis is. Hy wat in Romeine 4 sterk daarteen skrywe. Hy wat in Romeine 9 tot 11 sê jy hoef dit nie meer te wees nie. Hy wat in Galasiërs 3, 4, 5 en 6 posisies inneem. Trouwens, hy word selfs, hy ly selfs, sy lewe is in gevaar omdat hy die besnydenis afskaf volgens Galasiërs. En hy het skerp woorde vir mense wat die besnydenis afdoen. Hoekom sal Paulus dit doen? Wel, of Lucas het Paulus verkeerd aangehaal, en dit sê party teoloog, dat Lucas hier vir Paulus verkeerd verstaan, of ons moet iets van Paulus weet, ons moet 1 Korintiërs 9 onthou daar vers 24 tot 27, waar Paulus, onthou jy, waar Paulus gesê het vir die Jode, het hy nou weer een Jood geword, vir die Grieke het hy een Griek geword, om sommiges te red. Dit is Paulus' motief. Hy is op die hakke van mense om hulle te red. En daarom, wanneer dit prakties is en nie teologies afgeforceer nie, wanneer het gaan oor, ek wil Timotheus in synagoges laat preek, want dis waar jy begin om te evangeliseer. Dis hoe Paulus hulle werk, hulle begin in synagoges. En geen onbesnedene kan in een synagoge praat nie. Jy mag nie. En daarom is Paulus se route eenvoudig. Kom ons maak 'n pragmatiese reëling. Ons besny hom, maar want, so met ander woorde, wanneer jy nie 'n swaard teen sy kop het en sê, Timotheus is verlore as hy nie besny is nie. Maar wanneer jy sê, Timotheus, terwille van die evangelie, ek wil jou laat preek, sal jy dit moet doen. Nou ja, dan is dit reg. En so vertrek hulle en nou begin hulle loop. En ek gaan gou vir jou hierdie kaart wys, want ek sien my Bybel het nog so 'n kaart in. Ek het my ou Bybel, hy val so uit mekaar. Maar hier is die kaart. So kom ons kyk bietjie, dalk het jy jou kaart ook so by jou. En ek hoop jy kan hom sien. So Paulus hulle begin nou so reis, en ons sien hulle is hier van Antiochië af, hier op my kaart, ek hoop jy kan nou sien. Nou begin hulle stap, hulle is nou eers daar by Iconium, Lystra en Derbe,
En nou begin die rondreis, Handelinge 16 vers 6 tot 8. En die area. En uiteindelik kom haar een droom, en ek gaan nou praat oor hierdie massieve area, waar hulle loop, kry hulle droom, dat hulle moet oorgaan, na Macedonië toe, dan gaan hulle daar van Troas af. Ek gaan nou bykie daar oor praat, dan gaan hulle saam moet trake, dan gaan hulle daar by Neapolis aan land, oot, het kie nog daar sien, excuse, ek is van die kaart af, en dan na Filippi toe, Thessalonica en al die pad daar na Athene en Korinthe, maar jy sal dit op jou kaart kan volg. Goed, na Handelinge 16 lees ek in vers 6 tot 8, dat Paulus hulle, hulle deur die gebied vers 6 van Frigie en Galasië gereis, want die Heilige Gees hulle verhinder het om in Asië te kom. Toe hulle by die grens van Missie kom, het hulle na Bithynië toe gegaan, maar die Gees van Jesus, interessante opmerking, het hulle dit nie toegelaat nie, hulle het gereis tot by Troas, daar by die huidige Troje, waar ek jou gewys het. Nou hier die gebied, waar Paulus hulle nou so rondgery het, waar hulle nie geweet het waar hulle ry nie, verlang, het hulle ongeveer 400 tot 800 kilometer laat stap, afhangende van wat de Romeinse routes hulle geloop het. Stop net gauw vir oomblik. Dis Paulus van wie ons praat. Ons hoor, Handelinge 16, hy het nou sy droomspan, Timoteus en Silas, of Silvanus, sy volle naam, Griekse naam, en hulle begin loop. Hulle is nou die Iconium, Lystra, Derbe, en van daaraf sê Paulus, manne, kom ons van die sendingveld. Nou sê hulle, waar gaan ons hier, dan sê Paulus, nie ons loop maar. Nou, ek wens ek het nou tyd gehad om in detail bykie te vertel van, kom ek deel net gauw so ietsie oor, hoe was dit op 'n Romeinse pad? Romeine het paaie gebou, daar was 'n paar baie bekende via routes, hulle het dit genoem via iets. Nou, hier so boe was die Via Egnatia het hier so geloop. Dit was 'n baie beroemde handelsroute, hier by Filippi. Paulus trouwens, dit het daar by Filippi deurgegaan, die Via Egnatia, en daar deur Thessalonica. Het was oor 1000 kilometer lang geplaveide pad, wat die Romeine gebou het. Dan was daar, daar was die bekende Via Maris, daar by Syrië al die pad op, Via Appia, miskien die beste pad, bekendste route daar in Italië, van onderaf tot daar by Rome. Die Romeine het enig iets tussen 3/4 miljoen kilometer tot 1 miljoen kilometer se geplaveide paaie reeds teen die eerste eeuw gehad, en daar was verskillende graderings van hierdie paaie, en dan het hulle so rofweg elke 30 kilometer plus minus een soort herberg, een taverna gehad, en een bietjie korter tussen poses was daar type van vulstasies waar jou diere kon kos gee, jou waans kon regmaak ensovoorts. En die gedachte was dat jy moes skanier om so tussen al hierdie taverna uit te reis, so rondom 30 kilometer een dag kon een gemiddelde persoon reis. Nou as ons na al Paulus' reise kyk, nou hierdie is net sy sogenaamde tweede sendingreis, maar as ons ook die derde sendingreis op hierdie gebied in acht neem, aanvaar ouens vandag dat Paulus so tussen 16 tot 18 tot 20.000 kilometer te voet geloop het. Werk een bykie uit, hy het hier teen die jaar 48 begin sendingwerk doen, sy eerste sendingreis in elk geval. Hy sterf in die jaar 64, so hy tree op tussen 48 en 64 na Christus, 48, 58, en dan is hy nog ten minste vir 'n jaar of 3 in die tronk, in Handelinge 26, 27, 24, jy onthou sy gevang word, in Handelinge 21, 22, en dan sy voor Felix en Festus, daar sy in Caesarea Maritima vir 'n paar jaar in die tronk, ons weet hy is ook in Rome een gevangene, ook in Efese, so lees ons in 2 Korintiërs 1, So as hy dit aftrek, het Paulus, rofweg, seker net so 12 jaar gehad, 12, 13 jaar miskien, vir sendingwerk. En as hy 16 tot 18.000 kilometer loop, en hy loop so rofweg 30
maximum 40 km per dag. En dan wordt hij nog geslaan en uit mekaar slaan, dan kan je niet zo ver loop nie. Werk een beetje uit hoeveel jaar was Paulus fysisch op die pad. Ek denk meer as 2 jaar as ek reg onthou het hy net geloop. Geen wonder nie, denk ek dat Paulus die loopbeeld die meeste gebruik vir die christelike lewe. Net in Efesiërs en in Kolossense meer as 6 keer. Ek denk die eerste Johannesbrief gebruik het trouwens 5 keer. Peripatein om te loop. Ons sê die geestelike wapenrusting beeld. Maar vir Paulus is die beeld die loopbeeld. So as jy vir Paulus wil vra, Paulus kan ek jou kom sien, dan zou hy gesê het, loop so eentjie saam met my, ons vat die pad. In elk geval, Paulus het gestap. Hy begin 'n wêreldbeweging met sy voete. Hoe verander jy die wêreld? Gaan en loop. Go out and walk, so Paulus gesê het. As jy iets vir Jesus wil doen, moenie 'n standpunt hê nie, kry 'n lopend. Kry 'n lopend. Get a walking point. En daarom word Christene ook, ja nie net daaroor nie, mense van die weg genoem. People of the way, mense van die hoddos. Griekse woord vir 'n pad is 'n hoddos, mense van die pad. Hoe het Jesus oor die weg gekom? Net in Markus 8 tot 10, nou het ek vergeet, ek dink hoeveel keer? 7 keer word hoddos gebruik. Selfs meer, ek het nou vir oomblik vergeet. Jesus is op die pad, hy loop. En dis wat Christene doen. En nou begin hulle loop. En net in vers 6 tot 8, loop hulle ongeveer tussen 400 en het kan selfs by 700 kilometer wees. Paulus hulle is en route, in via, aan de hados, op die pad, hulle beweeg. En Paulus het nie altyd geweet nie, dit gee my 'n bietjie moed, want hier loop hy, dan keer die gees om, dan loop hulle weer daar, en dit is nie 'n kort enkies loop nie, soos ek altyd sê, ek kan nou dink, nou bel Timoteus se ma, nou sê sy, my kind, hoe ver trek julle, hoeveel siele het julle al vir die Here gewen, dan sê nie, maar ons loop, waan toe? Nee, maar Paulus sê die Here sal ons wys. Hy sê Jesus is die weg, maar ons weet nie waarheen ons gaan nie, maar solank ons op Jesus se koers is. Is mooi, né? Mens hoef nie altyd te weet waarheen jy gaan nie, mits jy saam met Jesus gaan. Dit is een van die tekste wat in my lewe vir my baie help. Handelinge 16 vers 6 tot 8. Dat selfs Paulus nie altyd geweet het nie, maar hy het geweet saam met wie is hy op die pad. En hy het elke dag sy kilometers geloop vir Jesus. En uiteindelik in Troas het hy 'n droom van 'n Macedoniër wat sê, kom oor en kom help ons. Nou ek het vir jou op die kaart gewys, hier gaan Stefan se groot kaart alweer. Daar die gebied is Macedonië. Dis 'n Romeinse provinsie in daai tyd. Maar dit was een van die belangrikste plekke in die antieke wêreld. Philip van Macedonië kom van daar af. Filippi is ook na hom vernoem, hy het die stad gestig, want hoe Paulus nou gaan in 358 voor Christus. Filippi is 'n baie belangrike stad. Philip se seun het eintlik baie beroemd geword, Alexander die Grote. Hy het die totale antieke wêreld oorgeneem. Hy was waarskynlik die grootste militêre heerser tot vandag toe wat die wêreld nog ooit gehad het. Alexander die Grote. Philip sy pa die stad aangelê. En hier naby die stad Macedonië het die groot slag tussen Octavianus en Marcus Antonius in Cleopatra plaasgevind. Onthou jy? Mark Antony en Cleopatra, soos ons hulle in Engels ken, en Octavianus, later keizer Augustus, hier by Filippi, en toe hulle verloor het keizer Augustus die keizer geword. En Filippi het 'n baie belangrike stad geword. Keizer Augustus het groot eer aan die stad gegee, dit het 'n militêre koloniestad geword, dit het baie goud gehad, dit was baie ryk, maar nogtans was Thessalonica die hoofstad van Macedonië. Maar Paulus wou in hierdie baie belangrike stad op die Via Egnatia, die groot pad, soos ek sê het, wat daar dwars oor Macedonië, Thessalonica toe geloop het, en wat die hele wêreld so amper aan mekaar gebind het in daai tyd. Paulus kom nou daar aan. Nou, ek wil nog foto's wys. So, ek wou nog altyd op die tweede sendingreis loop van Paulus. Nou, ek was al het lomp kere van my lewe,
in Athene en in Griekenland en in Korinthe daaronder nabij Athene. Maar ik was nog nooit in Filippi nie. En elke keer sê ek vir ons, ek wil in Filippi loop, dan sê hulle vir my man, daar is net klippe en ruïnes. Ek sê, maar ek wil het gaan sien. Want Handelinge 16 is hier vir my gidstekste in die lewe. Dit het my lewe verander, so, maar verskoon as ek so hier stilsta by Handelinge 16. Want ek wou geweet het, hoe kry iemand dit reg, as jy uit mekaar slaan in een stad, en jy len jou eie bloed en lichaamsvloeistoffe, om nadat Handelinge 16 vers 23 in Filippi met Paulus gebeur het, nadat hy baie geslaan is, omdat hy een bose gees uit die vrou uitgedryf het, en die eienaars om laat vang het, en om vals beskuldig het, en hy daar voor die stadsraad gegooi is. Wat maak, dat jy loflied sing, in sulke omstandighede? En, ek wou daar wees, ek wou gaan sien, en ek onthou so, letterlijk op die 19de december, ek kyk hier op my foto's laas jaar, het my vrou en ek en twee van ons vriende, Willie en Liz Swart, het ons daar in Filippi gaan loop, want ek wou daar wees, want ek weet daar is baie ou traditie wat die ou tronkie nog steeds identificeer. En hier staan ons sommer saam my vrou en Willie en Liz en ek saam met sommer so'n joodse vriendelike dame wat ons daar rondgewys het. En hierso is die water, die doopplek waar Lydia waarschijnlijk gedoop is, en wat tot vandag toe nog een prachtige kerkie is en een doopplek. Dalk was jy al daar, maar ek wil graag vir jou wys, met gou daar uitkom. Hierso is die stadsplein, kom ek maak net eers so, waar Paulus hulle dan voor die stadsraad gedaag is, die politargai, toe Paulus nou beskuldig is, laat hy die stad, die mense daar opsweep, of het hy bose gees uitdryf. Het is eigenlijk so mooi, as hy daar na Lukas kyk, hy sê, toe die bose gees die vrou verlaat, is so mooi Griekse woordspel, toe verlaat die mense sy geld hulle ook, en toe gryp hulle van Paulus hulle. Dan gooi hulle om in hierdie plekkie wat traditioneel as die tronk beskou word. Hierdie ou plekkie met die hekkie daar. En ek het daar oor die ou hekkie geloer, die hekkie wat jy daar sien. En toe ek die tronk afgeneem. En hier, so word daar vertel, het Paulus so teen middernag lofliedere gesing in die stad Filippi. Hierdie baie belangrike stad. Ek lees, die stadsbestuur het Paulus' kleren van sy lyf afgeskeer, vers 22, laat afskeer. En toe het hulle daar op die stadsplein wat ek julle gewys het, min of meer geslaan, nadat hulle baie geslaan is, is hulle in hierdie klein tronkie gegooi met houtblokke om hulle voete. Nou die jode, as hulle jou gegeesel het, en Paulus maak gewag in 2 Korinthe 11, en ek vertel het elke keer, ek moet dit nou ook vertel, in 2 Korintiërs 11 vertel Paulus, hy is 5 keer dier die jode die gebruikelike straf van 39 houwe geslaan. So as Paulus nou vir jou sy rug sou wys, 39 maal 5 littekens sou daar op sy rug gelê het. Is dit reg 194? En nou as die jode jou geslaan het, het hulle jou so geslaan dat hulle gaan anticipeer het, jy gaan dood. Ons het in die joodse wette voorskrifte, hoe moet jy maak as mense begin in skok gaan, beheer oor hulle lichaamsfunksies verloor, en uiteindelik doodgaan onder lyfstraf. Maar die Romeine het nie getel, en hulle het jou net geslaan. Nou sê Handelinge 16 vers 23, Paulus is baie geslaan. En soos ek altyd sê, dis hoe jy keer. So wat breek? Vingers, arms, bene steek uit, en teen middernag word hy wakker uit sy koma. Sy lyf is in pulp, pap. En hy kyk na Silas en hy sê, Silas, kom ons sing 'n loflied. Kom ons sing 'n loflied. Hulle was teen middernag besig, Handelinge 16 vers 25, om 'n loflied te sing. Skielik was daar 'n aardbewing. En ek onthou ons voor hierdie ou tronkie gestaan het, my vrou en ek en Willie en Liz, net weer 'n ou fotokie vir jou wys. Het in my hart 'n diep
diep gevoel gemaakt. Sy dink daar begin hulle die Here prys. En daar het God die tronk laat skud. En in daardie oomblikke dink ek het die hemel en aarde grond geraak en het God as te ware vir sy engele gesê, die suiwerste lof vanaand is in Noord-Griekeland en Macedonië. Daar waar Paulus in sy eie bloed lê. En kom ons, en dis as te ware die aardskudding. En toe verstaan ek ook vir die eerste keer eintlik die vervulling met die Heilige Gees, Efesiërs 5 vers 18 tot 20. Moet nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid, maar laat die Gees julle vervul en sing onder mekaar psalms en lofliedere en eer die Here. Vervulling met die Heilige Gees, die volwees met die Gees is lof. Hoe voller jy word, hoe voller word jy van lof, hoe leer jy van, hoe minder jy van die Here in jou het, hoe minder lof is daar op jou lip. Ons maak van al die buitengewone dinge vervulling met die Gees. God sê, al hoe ek sal weet, mense is vol, as ek luister hoe hulle oor God praat. En het gryp God so in die hart, dat die aarde skud. En dan wil die tronkbewaarder selfmoord pleeg. Wel, waarskynlik omdat tronkbewaarders een groot moeilikheid was, as hulle gevangenis ontsnap het. Enig iets van self voor die Romeinse rechtbank verskyn. En hierdie perd, hierdie tronkbewaarder, ons weet, hulle was die wreedstouwens in die dorp, so kom hy die job gekry het. Hy was waarskynlik deel van die ons wat Paulus so geslaan het. Dit was hulle werk om van tronkstraf die wreedste, makabere ding denkbaar te maak. En nou wil hy self doodpleeg. En Paulus hulle stop hom. Ek weet nie of ek het so gedoen het, as ek Silas was nie. Ek so gesê het, meneer Paulus, die deure is oop, kom ons hinkepink en hardloop, dis een teken. Nie Paulus nie. Paulus sê, moet nie jouself doodmaak nie, vers 28. Toe vraag hy een lig en hy val voor hulle neer. Wat moet ek doen om gered te word? En ek dink nie, hy weet mooi wat hy vraag nie, maar Paulus weet wat hy moet antwoord. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word. Paulus, wat in bloed is, wie sy lyf stikkend is, dink nie in homself nie. Ek wou daar wees, want ek weet nie in vakantie nie. Habakuk 3 sê, op hoë plekke, onthou jy Habakuk 3 vers 17 tot 19, op hoë plekke laat die Here ons veilig loop. Ja, maar ek kry nie eens op veilige plekke veilig geloop nie. Lyk vir my baie christene ook nie. Ons sukkel. En ek wou weet, wat maak dat as hulle jou uit mekaar slaan, as jy alles verloor het, jou gezondheid, jou waardigheid, jou menswees, jou hoop, wanneer jy in jou eie bloed lê en jy is nou veronderstel om 'n sendeling te wees, en Sylvanus hier langs jou, en die beste wat jy kan doen, sing 'n loflied. Jy kan nie eens emigreer nie, jy kan nêrens heen gaan. Maar die lewende God gryp in. En die tronkdeure swaai oop, en die hart loop nie eens weg nie. En hierdie einste wreedaard, hierdie monster wat hierdie tronk in stand hou, vraag jou, wat moet jy doen om gered te word? Dan gaan jy na sy huis toe. En jy verkondig van die evangelie, en jy doop hom en sy hele oikos, vrou, kinders, slawe, die hele hoeks, en jy eet saam met hulle, en dan kom jy terug tronk toe. Dan kom jy terug tronk toe. Nee, jy sê, skies nou, jy sal nou verstaan, ons het nou 'n teken, ons hol nie. Nee, Paulus kom terug tronk toe. Maar dan baie interessant. Baie interessant. Het die nuus nou by die ouens uitgekom in vers 36, dat Paulus hulle Romeinse burgers is. Ons is nie seker hoe het Paulus dit kon bekend maak, nie, baie keer het ouens so klein plaaikie by hulle gedra, of Paulus so iets nog gehad het, maar hy is verseker een Romeinse burger. En dit is een groot oortreding vir sulke ouens as hulle Romeine sonder verhoor, vooral vir een stad soos Filippi. En dan, interessant genoeg, vraag die ons, ach Paulus, dis reg, jylle kan nou maar net waai, slip hy by die tronkse agterdeur uit, vers 37. En dan leer ek iets van Paulus, wat vir my mooi is. Wanneer het oor die evangelie gaan, verneder hy homself, maar hy help nie ouwens om landswette te oortree nie. Dis wat Jesus sê daar in die bergrede, jy moet met jou broer reg maak, voordat jy voor die rechtbank verskyn. Ek kan jou help met vergifnis, maar as jy voor die rechtbank staan, is daar ander wette, meneer en mevrou. En daarom sê Paulus, o, as ek vir Jesus moet ly, sal ek die minste wees, ek sal myself verneder, maar jylle wil ek met jylle wette oortree. Ek gaan nie,
Julle gaan vir my volgens Romeinse reels, gaan julle vir my kom om verskoning vra. Sit aan julle ketangs en kom vra my om verskoning en dan sal ons by die tronkse voordeur uitstap. En toe doen hulle dit en toe vertrek Paulus hulle. So, wat 'n storie. Handelinge 15. Die kerk van die Here gaan nie vasval in Joodse wette nie. Selfs al moet ons die Oud Testament gaan herinterpreteer, en dan doen die Nuwe Testament dit, dat ons die gees van die wet hou. Handelinge 16, ons vat die pad saam met die Here Jesus, en partykeer weet ons nie waar ons heen loop nie, maar ons loop saam met Christus, en hy sal ons die pad wys. Hy is die pad. En dan kom ons in Filippe, en dan preek ons vreesloos, en dan slaan ons uit mekaar, sing ons 'n loflied, en dan kan ons selfs vir hulle wat ons mishandel het vergewe en Christus se lewende water met hulle deel. Maar ons is nie deel van 'n goddelose klomp mense wat teen owerhede in opstand is nie. Ons dien 'n ander koning, Jesus die Here.